Die manne van die Here dit woord, die vroue van die Here, hulle wat opgetrek het, ek groet u. So ver as wat die myk gehoor kan word, u wat by die huis sit, dit gehoor daar by my tannie Mina se huis, die myk tref so ver. Tannie Mina, ek groet u ook in die naam van Jesus. Amen. Weet u geliefdes, ons het laas na gepreek. Ons het die vorige aand gepreek. Laas na het die Here gesê, ek sal weer die vervalle hut van David sal ek weer oprig. Ons het gepraat oor die man en vrou wat hier die spieel sien. Ons het gepraat oor die waarheid van God. En weet jy, jy kan dit verseker weet, van nou sal die Here ons weer eens besoek met sy kostbare en sy heilige woord. Net so kort lief dichter, my broer. Ja, Here wys my die pad, die pad daarvan geliefde. Here wys my die pad, die pad daarvan geliefde.
die boot geloop. Hy het omgedraai en teruggekeer. Maar die boot, ja die boot, na ware liefde. Maar ja, luister toch naar die woorden. My Heer, wees my vanaand. Wees my vanaand die pad. Wees my die pad na ware liefde. Heer, wees, wees my kind. Wees die moeders, wees die vaders. Die pad na ware liefde. Wees ons ook mensen. Wat betekent het ongelijk. Ik ken mensen wat hulle goed verkoop het. Van 30 stukken zilver. Ik ken mensen wat hulle goed verlaat. Van een sigaretje. Ik ken mensen wat hulle goed verloon het. Van een oomblik van spesie. Ik ken mensen wat hulle goed verloon het. Net van die drank en bierbottel. Ik ken mensen wat hulle zegt. Heere is minder ver. Als die wereld. Maar die lied het gesê. Wees my vanaand, Heere, die pad na ware liefde. O ja, van baie. Ek het gehoor van manne van God wat omgedraai. Ek het gehoor van vrouwen van die Heere wat omgedraai het. Hulle het nooit weer een kans gekry nie. Maar die lied sê, Heere, ek wat nog vanaand die stem hoor. Wees my die pad, Heere. Wees my hoe ek nog kan terugkom. Wees my hoe ek nog kan belei. Wees my hoe ek nog kan regmaak. Wees my hoe u my nog kan vergewe. Wees my wat ek moet doen om terug te kom na u toe. Wees my die pad. Sal nou my broer. Die pad na ware liefde. O ja. Baie. Die pad. Het die pad geloop. Hulle het ook omgedraai. Of sing het voor de laatste maal bidend. Wees my die pad. Of dank die Heere Exodus 20. Na ware liefde. Heere, wees toch. Vir my die pad. Gryp gedagtes gevang tot die voet. Onderwerp hart op die voet. Hy het omgedraai. Ek voel is doodig. O, lang van God. Prijs het onmoeilijk. Wees my die pad. Wil hy iemand vandaan tot die ergens van die levenspad kom? Ongeacht of jy jonk of oud is, ongeacht wat in die lewe gebeur het, ongeacht van kerke wat jou teleur gestel het, ongeacht van families wat jou in die steek gelaat het, ongeacht die verhouding tussen moeder en vader, ongeacht tussen die verhouding tussen twee broers, twee sisters, niggie en neef, ongeacht wat mense jou aangedoen het, wil jy iemand vanaand tot die erns van die lewe kom. Pad. Exodus 20
versie 2. Ek sal ook vers 3 lees, as ook vers 5. Pysies, welkom om in te kom, hier sit jou stoel, dankie my broer. Amen. Veertie geliefdes, in die tuin van Eden, toe God sy woorde aan Adam bekend maak, toe het God vir Adam een opdracht gegee. God het by Noag gekom, het vir Noag ook sy opdracht gegee. Maar toe by Abraham kom, toe verander God sy opdracht en hy verander dit aan 'n verbond. En 'n verbond is 'n opdracht wat saam met 'n belofte kom. Dit was eers die opdracht van God. Toe het dit gebeur by Abraham, die verbond van God. Want die Bybel sê by Moses, toe rig die Here sy woorde na Moses met die gebod van die Here. En ons is vanavond, ons is by die gebod van God, die eerste gebod. Sê welkom vir hulle wat ingekom het, dankie vir u teenwoordigheid. Geliefdes, ons is vanavond, ons het laaste gehoor wat die grootste gebod is wat die mens van kinder moet onderhou, maar ons is vanavond by die eerste gebod wat God eerste van die kinder van Israel gesê het om te doen. Exodus 20 vers 2 sê die Here, Egypte, uit die huis van slawerny uitgeleid het. Die wonderlikste van God, hy stel hom eers aan Moses en die volk bekend. God is 'n tempel, hy is 'n Heer, hy is 'n padbroekie. Hy bandeer aan die jomme sommer net so nie. Hy kan hom aan die net sommer net so nie. Die Bybel sê God stel hom eers aan Moses voor. Hy sê Moses, hy sê Israel, ek is die Here, jou God, wat jou uit die slawehuis van Egypte gelei het. Dan God wil hê jy moet weet, wie is dit wat praat? Moses sê, Here, ek hoor u stuur my na Farao toe, maar hoe moet ek vir Farao gaan sê, wie my gestuur? Maar die Bybel sê, die Here sê vir Moses, Moses, my aanleiding sal vir jou belang wees, my aanleiding sal jy nie kan beskryf nie, my aanleiding kan woorde nie dek nie, al wat jy moet sê, ek is, ek jou gestuur. Halleluja, vir u sy wonderlike naam, u weet God ag sy woord, sy naam, ach, hy is so hoog belangrik. Die Bybel sê Spreuke 22 vers 1, Bybel sê ag op een naam. Die Bybel sê, een goeie naam is beter as rykdom. Weet jy, alles in die president van die land, as jou naam sleg is, niemand sal jou respek nie. Maar God wil hy die met hom vanaan respek, God wil hy die met hom vanaan eer, daarom stel hy jou, en hy stel hom self aan jou bekend vanaan. Hy sê, Moses, ek is die Heer jou God, en is ek wat jou uitgeleid het. O, Heere, dankie vir die voorstelling, dankie vir die bekendstelling. Weet jy, toe ek in Afrikaans in my graad 10 en 11 en 12 kom, toe is daar een ding soos mondeling, daar is een ding soos onvoorbereide toesprake, daar is een ding soos voorbereide toesprake, en dan is daar een ding soos voorstelling. Daar sê hulle van jou, jy moet die model kies, wat jy van hou, en dan moet jy nou vir Christie Hano, Ronaldo moet jy nou vir ons op voorstel. Die Heere stel hem self voor.
manne van God afvalle. As die boodskapper van God afvalle word met die boodskap van die Here, dan kom God self met die boodskap. Toe Jonah nie wil gaan nie, toe moet God die skip kom besoek met die vinde, met die golwe, met die vaters, dat die kaptein en die manne op die skip moet ook verwonder. Maar wat in God het ons so getref? Weet jy, die, ek sê iemand het so piekie, hoekom God hom self voorstel, van die kapteine op die skip, die manne wat op die skip gewerk het, het nie die God van die hemel geken nie, maar God het gesien, jong, dit is my geleentheid, om sommer vir 10 manne te wys, wie ek is, wie weet die Bybel sê, elke man haal sy God uit sy sak uit, van die golwe is so groot, die winde is so sterk, elke man roep na die God, wat hy dan bestaan, maar toe is een God in die antwoord geen nie, sê die Bybel toe maak hulle vir Jonah wakker, of Jonah ken die nie moontlik, een ander God wat die oorzaak kan wees nie, prijs sy wonderlijke naam. Halleluja! Maar die Bybel sê, en Jonah antwoord, dit is die God van die hemel, en dit is hy wat my soek, prijs sy wonderlijke naam. Bybel sê, die sê die kaptein, dan sal die moet kom, en afreken met jou God. Van hy, ek sien hy besit die vinde, ek sien hy besit die golwe, van die disciples vraag, wie is hy, dat selfs die vinde, hom gehoorsaam, wie is hy, dat selfs die golwe, hy moet swem voor sy aangesig, dit is die God van Isaac, Abraham en Jakob. Al van die mens om nie erken, die Bybel sê God van die Here kom sterf. God van die zetel kom aan sy pinnisse, want as die mense om wil herken, dan rik het klip op om om te herken, want dit is hy, wat met Mooses praat, dit is hy, wat die vinde van die lewe aan die mense lewe gestorwe. Ek leef onder die lofsang van my volk. Ek wil nie weer van vers 2 lees. Ek sal nie weer lees. Hoe van as ek om weer lees, dan hoor ek al weer iets anders. Kom ons gaan vers 3 toe. Kom ons gaan vers 3 toe. Ons los maar hierdie gevaarlike een. Ons los hom. Ons los hom. So sê die Heere, Exodus 20 vers 3, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag geen gode, geen ander gode mag jy voor my aangesig hê nie. Jy mag voor hulle nie neerbuig nie, vers 5. En jy mag hulle nie dien nie. Want ek is die Heere jou God. Ek is die jaloerse God. Wat die misdade van die vaders besoek. Aan die kinders. Aan die derde. En aan die vierde geslag. Jy mag voor my, sê die Heere vanavond, geen ander gode dien nie, want ek is die Heere jou God. Jy mag voor hulle nie neerbuig nie, jy mag voor hulle nie dien nie, want ek die Heere, ek is die jaloerse God, en ek besoek die misdade van die vaders, aan die kinders, aan die derde, en aan die vierde geslag. Sien sy voorgeleste woord. Heere, moet my help om die woord aan my vanaf oor te bring.
nie. Ek kom vanaand om vir jou te kom vra watter God dien jy. Ek kom om te kom vra watter God aanbid jy. Die Bybel sê alles wat meer eer as die Here kry, dit maak van jou 'n afgodsdienaar en dienares. Die Bijbel sê, jy mag nie vrees dat wat die siel
kankers. Vier jaar geleden wees die Here my gesig. Ek sien so groot fabriek is 'n gesig aan liefdes. Ek sien so groot fabriek waar dranke vervaardig. Ek sien vir James. Ek jy was nie die dranke sy naam nie. Maar ek sien vir Heineke. Ek sien vir Black Label. Hulle almal die dranke. Die lorry staan so. Weet jy wat wys die Here my? Die Here wys my daar so 'n ring van sataniste wat om die fabriek staan. Hulle het vals hande. Hulle se hande so met bloed besny en hulle spreek vloeke oor die drank van die fabriek uit. Hulle praat so 'n vreemde taal. As ek hy taal hoor, dan erken ek dit. Van die Here my gewys. Maar hulle spreek voor hy taal tot bidding. Maar die gees van die Here mag met die taal koop. Die gees van die Here sê hulle bid. Hulle bid die Here. Hulle bid tot die Satan. Wanneer die mense drink, dan sal daar opstandigheid kom. Daar sal moorde kom. Daar sal messe kom. Daar sal geweld kom. Daar sal huweliksskeuringe kom. Daar sal losbandigheid kom. Met hierdie drank wat gedrink word. Daarom sien die mos, die drank het op elke verskillende man 'n verskillende uitwerking. Sema baie, daar praat die goed wat onder die bloed is. Ek het al gesien oor dronk man. Vir sy een sê, het jy geweet ek is nie dronkbaar nie. Toe lag hy ook so, van hy is dronk. En die Bijbel sê, in Spreuke 7, 'n dronk man sien vreemde dinge, wat nie bestaan nie. Van die mense, hulle onderwerp hulle, aan die God van drank, die God van losbandigheid. Hulle onderwerp hulle aan my gode, maar die Here sê vanaand voor my, mag jy geen ander God. Praat nou die dag met hy Rasta. Hy vertel van my van Heinse las. Ek sê jy weet niks van Heinse las af. Here het my 'n openbaring oor hy man gegee. Hy vertel van my, ons moet rook en ons moet sê nee man, hy sindig. Ek vra hom een vraag. Wat is Heinse las van Jesus? Hy sê, weet ek sê nou so die. Hoe erken jy God? Wat jy nie eers ken. Die Here hou nie van mense om te aanbid sonder om te weet wie hy is. Daarom voor hy met Moses gepraat het, hy sê die twee waarvan ek praat, voor hy met Moses gepraat het, toe stel hy hom eers bekend. Ek vra hy man, hoe dien jy God wat jy nie ken nie? Die Rastas glo mos nog nie mense weet wie hy is nie. Hulle glo nog aan die rookoffers wat op die altaar van die Here moet kom. Daarom sal jy sien wanneer hulle rook, dan moet hulle sy kop oplig vir die rook om op te gaan, want hulle glo die Here aanvaar nog sy offers van rook. Maar die Bybel sê die Here het al die offers met hy gebreek. Die sondeoffer het hy met sy seun belei. Die rookoffers, die skuldoffers, die brandoffers is nie meer nodig om te offer nie. Want daar is een volmaakte offer. En dit is die seun van Christus God. Een volmaakte offer. Een lam wat geslag is. Een man wat die laste van die wêreld op sy skouers dra. Die Bybel sê die heerskappy rus op sy skouers. Ek weet nie, toe die Here die kruis na Golgotha dra, baie mense het hom uitgejou omdat hy sy kruis moet dra. Maar wat kan nie besef nie? Die Bybel het gesê in Jesaja dat daar vir julle 'n seun gebore en die heerskappy rus op sy skouers. Die kruis was die manifestasie van sy heerskappy. Daarom sê as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloor en hy moet sy kruis opneem sodat die heerskappy van die wêreld ook aan hom mag behoort. Daarom sê iemand, ek is los. Daarom sê iemand, ek is vry. Ek staan nie meer onder die mag van die wêreld nie, want die Here het my die heerskappy gegee. En ek het my kruis opgeneem.
weet die u wat de afgod van mens maak. Die Heere sê, ek moet u tot orde roep. My paard soos en my maat soos. Die geweet die mens kan die afgod van mens maak. Die Bybel sê, in Handelinge 12, die Bybel sê, daar is een sekere koning met die naam van Herodes wat kom sit het op sy troon en het die volk toegespreek. My beset die mense het gesê, wanneer Herodes op sy stoel sit en praat, dan klink dit soos die van een God. En my beset, net omdat hulle gesê, dit klink soos een God, toe stik God virms om hom op te vloed. Wanneer die mense of van mense maar afgod. Kijk as mense wat nog in die ancestors geloof, sy afgod. Bybel sê, daar is dode besweerders, wat bind daar is, nog een connectie tussen die lewe en die dood, maar die Bybel sê, daar is geen gemeenskap tussen die levendes en die dooies nie. Jy mag jou onderwerp aan geen vorm van dode besweerder nie, waar jy jou offers gaan gee aan mense wat daar afgestorwe het. Word vir mense een afgod. Hy sien sy kerk as op pad na die verewige verderf toe, maar net omdat het my ma sy kerk is, net omdat het my pa sy kerk is, dien jy nou met die kerk. Maar die vloer, diep in jou hart, die Bybel sê, die dinge wat in die kerk gebeur, mag nie gebeur nie, maar kerke mense, hulle mag hulle skuilde en afgode uit die oor kerke. Van die gee jou kerk meer eer as die woord van die Heere jou God. Hoor jy wat ek sê? Wat die speelgoed hier? Ek sien bezig met een poppenhuisiekie speel hier. Ek sê vir jy, kyk wat rondom jou aangaan. As jou kerk nie meer staan in die waarheid van God nie, dan moet jy jou ontbring daar vandaan, want jy moet jou onderwerp aan die God van hierdie Bybel. Grootste gebod, jy moet die Heere jou God lief het. En ek sien die ding onder die jong mense, weet die liefde wat hy my sien, terwyl hy ook hier, maak dat sy haar lewe weggooi. Jong mense, jy moet die Heere lief het. As ek wat, los die jong mense stil, praat die van die jong mense, praat van die jong mense. Hoekom sê ek so? Jy sien, as jy iets lief het wat nie uit die Heere is nie, sal dit maak die dag wanneer jy die ding nodig het, sal dit jou in die steek laat en dit sal mismoedigheid oor jou hart bring. Die Bybel sê die leer daag die profete van Baal in, want hy het ook een ander God gedien naamlik die God Baal. Maar die Bybel sê die leer sê verroep tot hulle God, en as jy hulle antwoord, dan kan jy maar met my ook maak soos hulle wil, maar hulle het begin roep en daar was nie antwoord nie. Hulle het na Baal uitgeskree, maar daar was nie antwoord nie. En weet jy, die Bybel sê toe Baal nie antwoord nie, toe begin hulle se klere skeer, hulle self besnee. Want hulle se God antwoord hulle nie. Kijk dit, en dis die waarheid. Die man nie ook die blok jou, die het die uitval gehad. Nou skryf jy om, jy roep na om, hier in die kids, jy vraag vir hom, waar wil jy, kom ons praat die ding na uit, kan ons die man die wat, ja as jy nie hoor jy, dan snij my sê dit sy pols af, net soos by Babel, toe die God hulle nie meer antwoord nie, toe begin besnij jy, en die ding speel nog af, tot in vandag sy lewe, en die Bybel sê, daar is niks nie te onder die sy nie. Wanneer die oudje van wie jy so afgod maak, wie jy liever het as vir God, wanneer hy jy nie meer antwoord nie, dan sê jy nie meer kans om te leven nie. Maar ek roep jou terug na die God van jou huis toe, kom na die God van jou kan het. Hulle draai sy man nou lesbien toe, omdat sy man God om te leer gesteek. As jy al even nie meer man nie,
Hulle maak hom baie seer. Dis belangrik. Ou anties wat seer gemaak is deur 'n ouetjie wat hom ontmoet het op Facebook, dan wil sê ek moet die Here los. Vind of maak 'n afgod van mense, of steen op die hand en die ondersteuning van mense, maar die Here wil hê jy moet hom dien. Hy wil hê jy moet vir hom erken, jy moet vir hom neerbuig, jy moet sy naam eer. En hy sê ek deel nie my eer met niemand. Halleluja, sy naam is Immanuel. Sy siel, sy siel, lyf skade van sy siel ken
net die alles, maar dan komt die groot legkaart, die groot gedeelte van die legkaart komt die. Maar voor mij mag die geen ander. Die dien geen ander af, God nie. As you are to them, my own.